Hallo en welkom by die week se Tralienies. Voor ons na die nuus toe gaan, kom ons gaan eers op Cornel en sy insetsel. Welkom by nog 'n insiggewende insetsel wat deur my vir Trolley TV gedoen word. Nou, vandag gaan ons 'n bietjie saam Sterkfontein toe. Ek was daar en hier's 'n paar goeders wat nogal interessant was daar. Ek ervaar hierdie vers baie goed en ons leer van ons waar ons voorsate vandaan kom. En andersins vind ek dit ook baie interessant en ek leer goed wat ek nooit geweet het nie. En ek was nog nooit in so klein areaatjies ingedruk so Sterkfontein grond waar ek kom moes. Soos julle kan sien, die leerders het dit baie geniet en dit was baie interessant. En nou in internasionale nuus. Die Olimpiese spele begin vandag. Onthou om die openingsseremonie te kyk en al die Suid-Afrikaanse spanne te ondersteun. Terwyl ons van sport praat, nou dan Stefan met die sport. Hoi, ek is Stefan met die sport vir hierdie week. In die inter tussen Delmanveld wen Sentraal se netbal al 4 wedstryde. Die rugby wen Sentraal met 5 wedstryde en verloor met 3 wedstryde. In die hockey by die Dokters verloor Sentraal 1 wedstryd en speel 3 gelyk op. Die seuns wen al 2 hulle wedstryde. By die Vrystaat Netbaldag wen Sentraals onder 14s, onder 15s en onder 19s al 3 hulle wedstryde. Geluk aan die fietsryers wat deelgeneem het aan die Liga Vrydag. Hulle het dit voltooi. Baie geluk aan Madeleine Leroux en Chris Strydom wat deelgeneem het aan die Castle Light uitnodigingstoernooi. Hockey. Die onder 19s en onder 16s het teen Oranje gespeel en hulle speel gelyk op. Die onder 14 speel teen Jim Fisher en wen 2-0. Geluk aan die fietsryers wat in Pietermaritzburg deelgeneem het. En nou vir die eerste keer ooit na ons internasionale korrespondent, Sina Liebenberg. Hallo Tralies, ek is Sina Liebenberg, internasionale korrespondent. Hierdie reis deur Kanada begin 553 meter bo die grond. Die CN-toring is die 5de hoogste gebou ter wêreld. In Kanada werk dinge ietwat anders. Hoe wonderlik sou dit gewees het as jy die oggend gou vleis kan gaan koop, dit vir ure lank in 'n vrieskas bære en dit dan net weer gaan haal, presies waar jy dit gelos het. Dit is hoe jy braai in Kanada. Lieflik. Hierso neem hulle tema restaurante amper te ernstig op. Dinner and the show is 'n letterlike begrip. Canada's Wonderland is Ratanga Junction en Gold Reef City op steroïdes. Daar is iets vir almal. Letterlik. Ons is nou by Niagara Falls. En Niagara Falls. Ja, daar is 2. Een in Amerika en een in Kanada. Die tralievlag het wel 'n bietjie nat geword, maar was verseker elke druppel werd. Tog het hierdie Kanadese 'n sin vir humor. Sina Liebenberg, internasionale korrespondent. Nou vir ietsie wat vir mense ook heeltemal vreemd en buitelands klink, die mode. Goeiemiddag Trollies en baie welkom by nog 'n mode insetsel. Ek is Carmen en ek is Annika, omgeruil. Hierdie week gaan ons 'n bietjie uitvind wat Trollies in hulle kasse vat as hulle huis afbrand. En kom ons kyk wat sê hulle. Hallo, wat seisoen dit is? My twee favoriete. Ek sal verseker nie my skoot weer uit nie. Ek sal my weer sit. My jas gaan nie vaak. My tekkies, my tokste, my skoonsak en my bike en my skoolbike. My skoolklere. Wat is die? Ek sal sê, ek sal gemaklik. Ja, ek sal warm klere hou, want dit is winter. Nee, wat is dit? Gryp iets wat jy die meeste van hou, wat jy gemaklik is. Jy gaan niks oor die Ja. Gaan oor wie dit dra, nie wat jy dra. Waar het jy dit? En laastens, maar nie die minste nie, nou vir BW met sy weerverslag. Hallo tralies, dit is weer daardie tyd van die week. Jou tralie weer, jou tralie weer. Aangesien meeste van Trollyland by Duineveld is, sal ek vir julle die weersvoorspelling vir daardie droë, warm in die middel van nêrens plek, genaamd Upington gee. Saterdag sal die minimum 1 grade Celsius wees en die maksimum 17 grade Celsius, wat dit perfek maak vir sport en geen reën word voorspel nie, want dit reën nooit juis in Upington nie. Dan jou weer vir die week. Maandag sal dit koud wees met geen kans van reën en teen Vrydag sal dit warmer word met 'n maksimum van 24 grade Celsius en mooi weerstoestande. Geniet julle naweek en julle week. Tot volgende keer. Totsiens. Dit was al vir hierdie week se nuus. Ons wil sterkte sê aan al die deelnemers wat hierdie naweek aan die Duineveld Interhoër gaan deelneem. Sterkte.